Hallo en hartelijk welkom bij mijn Vinnige Wenke. Ja, vandaag is mijn... Hallo, hartelijk welkom bij mijn Vinnige Wenke. Ik is Wolfgang Riebe. Dit is nu die 16 januari 2012. Dit is precies een maand terug dat ik mijn tweede verjaarsdag gevierd heb. Die mensen kijken mij en zeggen, wat doe je tweede verjaarsdag? Ja, die 16 december 2011 het ek een hartaanval gehad. En dit my mening in die lewe so bietjie verander. Kom ek verduidelik dit mooi. Ek het al die jare vir mense gesê in my praatjies, geniet elke moment, focus meer op familie en op waardes as die materialistiese goed. Maar daai aand, een maand terug, het ek my hartaanval gekry, toe my vrou en my twee dokters langs die bed staan, vir my so kyk, en toe ek die angst in hulle oë gesien het, of ek dit gaan oorleef of nie, het nogal van my groot geskrik. Dat ek besef dat, miskien sit ek toch ook, ek breek het nek, spandeer meer tyd op my familie, maar nog nie genoeg nie. Miskien het ek toch te veel tyd op ander moet spandeer. Ek moet nou meer focus op dit wat belangrik is. Want een dag, as hy punt weer kom, en as ek hierdie lewe gaan verlaat, wat gaan ek berei in die lewe? Gaan ek berei dat ek nie genoeg tyd met hulle spandeer het? Nie genoeg vir hulle gesê, ek het vir hulle lief. En dis ook om ek nou op een skeepsreis is. Ek is saam met my familie, my dokters, my vrou, ons vang nou op. Ons begin nou weer. En dit maak een groot verskil. Miskien was jy al deur een hartaanval of een terminale siekte, dan verstaan jy wat ek sê. Maar as jy nog nie deur dit was, asseblief leer van my les, van hierdie week, dat maak nie saak wat aangaan in die wêreld nie. Die belangrikste goed is die herinnering wat jy skep van die mense wat jy lief het. Jou familie, jou kinders. Benut elke moment, maak die meeste uit dit uit, sê vir die persoon, ek het jou lief, geniet die tyd saam, want dit is wat jou rykdom gaan gee nie weer. So, ek hoop jy het die wenk geleer hierdie maand, ek sien uit na volgende maand. Tot dan, tot ziens.